Christus wil Vader vir my. Wyses ingeskakel is by ons gebedsgeleentheid. Dit is altyd kosbaar broers en susters dat ons so aan die begin van die jaar saam verenig in gebed. Gewoonlik kom ons saam by mekaar in die kerkgebou. In die afgelope tyd moes ons dinge anders te gedoen het. Maar dis die wonderlike dat daar waar ons is, daar is die Here en daar kan ons nog steeds saam vergader in gebed. Baie dankie dat u dan vanaand saam luister na die woord van die Here en saam met medegelowiges daar waar u is by die huis saam met hulle bid. Ek vertrou dat jy 'n mooi dag gehad het en baie seën vir u vir die res van die aand en so vir die week wat voorlê. Kom ek gaan vir ons voor in 'n gebed. Ons hemelse Vader, dankie dat ons kan stil word voor u as ons Here. Dankie dat ons vanaand ja kinders van u genoem kan word. Juis omdat U vir ons goed is, omdat U ons eerste liefgehad het. Dankie Here vir die goedheid en die guns, dankie vir U genade. Dankie dat U vir ons sorg. Dankie vir elke geleentheid wat ons vandag weer gehad het. Dankie dat U vir ons alles gegee het wat ons nodig gehad het vandag om ook hierdie dag in oorvloed te kon geniet het. Dankie vir familie, dankie vir vriende, dankie vir daardie oproep wat ons moes kry vandag, dankie vir daardie boodskap, dankie vir daardie handdruk, dankie vir daardie glimlag. Ja Here, ons daaglikse brood het U vandag weer vir ons gegee en ons eer U daarvoor. Ons wil vra dat U ons saam wees sal seën vanaand, as ons na U woord gaan luister en as ons saam bid. Dankie dat ons kan weet, U is die Here wat U kinders se gebede hoor. Seën nou ons saam wees. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, kom ons luister na 'n kosbare lied, Getuig, getuig vir Jesus Christus.
Ek lees vanaand vir ons twee verse uit Lukas hoofstuk 11. Jesus was ergens op 'n plek besig om te bid, en toe hy klaar was, sê een van sy disippels vir hom, Here, leer ons bid, soos Johannes sy volgelinge ook geleer het. En hy sê vir hulle, wanneer julle bid, sê dan, Vader, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom. Laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom. Broers en susters, dis die disippels van die Here Jesus wat na hom toe kom en vir hom vra, Here, leer ons bid. En dan sê die Here Jesus vir hulle, so moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom. En in die lig van dit waaroor ons vanaand gaan saam bid, wil ek graag 'n gedagte of twee met u deel vanuit die tweede bede van hierdie ons Vader gebed, laat u koninkryk kom. Broers en susters, dit is 'n gebed as ons onsself moet afvra, wat bid ons as ons sê laat u koninkryk kom? Dan kan ons begin deur te sê dis 'n bede om geloof. 'n Gebed waarin ons vra dat mense tot inkeer sal kom en dat hulle sal glo in die Here Jesus. Meer nog, dis 'n bede waarin ons bid dat God se koninkryk sigbaar sal word in die wêreld en in mense se lewens. Dat wanneer die wêreld na ons kyk, dat hulle iets van die hemel sal beleef hier op aarde. Laat u koninkryk kom, is 'n gebed waarin ons ook vra, Here, laat u koninkryk in sy volmaaktheid, in sy volheid kom. Dis 'n gebed om die koms van die Here Jesus na die aarde. Ek wil graag op die eerste gedagte bietjie fokus en dit is dat dit 'n gebed is waarin ons vra na die geloof wat mense moet hê in die Here Jesus. Iemand het by geleentheid ook gesê dat voordat ek kan bid, laat u koninkryk kom, moet ek eers gewillig wees om te bid, laat my koninkryk gaan. Voor ek kan vra, laat u koninkryk kom, Here, moet ek bid, laat my koninkryk gaan. En hoe nodig, liewe gemeente, is dit nie in hierdie tyd nie. Hoe nodig is dit nie, dat ons hierdie gebed bid, laat u koninkryk kom nie, in 'n tyd waarin die eie ek die belangrikste geword het. Ons lewe in 'n tyd waarin my regte, my menseregte vooropgestel word. Ja, ons sien neer op ander, ons dink ons is beter as ander, en ons is self die konings van ons eie koninkrykies, wat ons self ook opgebou het. Die wêreld wat God gemaak het, het ons begin glo, het ons wêreld geword, het ons koninkryk geword, en ons het begin maak en doen soos wat ons wil. Elkeen van ons wil koning wees van ons eie koninkrykies. Is dit nie waarom daar geweld is vandag nie? Is dit nie waarom daar soveel wanorde is nie? Is dit nie, broer en suster, waarom daar soveel ongelukkigheid is in hierdie wêreld waarin ons lewe nie? Geweld wat daar is, leuns wat daar is, die korrupsie. Ons dink aan die rowerye wat daar is. Ons dink aan soveel moorde wat gepleeg word. Die liefdeloosheid. En mense wat net nie meer omgee vir mekaar nie. Dit is die gevolg van 'n wêreld waarin ons elke een koning wil wees. Daar is natuurlik ook baie ander konings in hierdie wêreld. Ander konings wat ons ook aanhang. Konings soos die koning van mag, die koning van gesag. Hierdie strewe in ons om mag te kan hê, om gesag te kan hê en dit te kan uitoefen in mense se lewens. Daar is die ander koning, die koning van die geld, geldmag, om meer en meer te wil hê en ek sal op mense trap net om meer en meer te kan kry. Daar is die koning van jaloesie, die koning van hoogmoed, dat ek dink ek is beter as ander. Miskien nog 'n koning in hierdie wêreld is die koning van verslawing. Miskien is dit die verslawing van alkohol, die verslawing van dwelms, die verslawing van dobbelary. Wat is dit wat heers en die oorhand gekry het in my lewe? Ja, daar is baie konings in hierdie wêreld.
En broer en suster, daar waar elkeen koning op sy eie wil wees, dis daar waar chaos begin. Dit laat my dink aan 'n orkes sonder 'n dirigent. Hierdie orkeslede kan gaan sit en dan kan elkeen hulle eie instrument begin speel. Maar as elkeen hulle eie instrument begin speel of ophou wanneer hulle wil, veroorsaak dit chaos. Maar die oomblik wanneer die dirigent daar voor hulle kan gaan staan en sy stokkie lig, dit is dan wanneer daar orde plaasvind en wanneer die musiek vloei. Is dit nie waarvoor ons bid in hierdie bede, laat u koninkryk kom nie? Gebed waarin ons ook vra vir een dirigent in hierdie wêreld. Vir een dirigent in hierdie orkes van die lewe. En dit is die Here Jesus. 'N Gebed waarin ons vra dat ons op hom sal fokus, dat die oë op hom gerig sal wees, dat my volgende stap wat ek neem, die volgende daad wat ek gaan pleeg, dit wat ek gaan doen, sal wees dit wat die dirigent vir my wys. Om te bid, laat u koninkryk kom, is 'n gebed waarin ons vra dat ons sal afklim van ons trone en dat God die koning sal word van ons troon. Dis 'n gebed waarin ek vra, Here, wees die koning in elke regeringsamptenaar se lewe. Wees u die belangrikste in hulle lewe, sodat hulle vanuit hulle verhouding met u hierdie land van u sal regeer. Dis 'n gebed waarin ek vra, Here, wees die koning in elke geestelike leier se lewe. Wees die koning in elke gemeenskapsleier se lewe. Wees die koning in elke individu se lewe. Daar waar ek beweeg en daar waar ek werk en daar waar ek miskien 'n leiersposisie beklee, dat ek dit op so 'n manier sal doen in voetspoor van die Here Jesus. Laat u koninkryk kom, Here, in my huwelik. Wees die belangrikste in ons verhouding. Laat u koninkryk kom in my verhoudingslewe met ander mense. Laat u koninkryk kom, Here, daar waar ek besig is met my finansies, daar waar ek besluite moet neem, daar waar ek werk. Wees ook daar die belangrikste vir my. En is alleen vanuit ons verhouding met ons koning Here Jesus, wat daar weer orde kan kom, en wat ons op so 'n manier gaan optree teenoor mekaar, dat die wêreld iets van God se koninkryk, van die hemel, sal ervaar hier op aarde. Mag u in my gebed wees. Here, laat u koninkryk kom en wees die koning van my lewe. Amen. Ek wil 'n teksvers vir u lees in 1 Timoteus 2 vanaf vers 1 tot 4. En dit sluit aan ook by dit wat ons dan vanaand oor gaan bid. Ek dring daarop aan dat daar in die eerste plek met smeking, met voorbidding en danksegging gebid moet word vir alle mense, vir die wat regeer en vir almal wat gesag uitoefen. Waarom? Sodat ons 'n rustige en 'n stil lewe kan lei in volkomme toewyding aan God en in alle eerbaarheid. En so is dit goed en aanneemlik vir God. Dit is goed en is aanneemlik vir die Here wanneer ons intree vir almal wat met gesag optree in hierdie lewe. Ek wil vra dat ons geleentheid gee, dan bid ons in die eerste plek dat Jesus Christus die koning in elke leier en in elke individu se lewe sal wees.
Ons bid vir ons regeringsleiers, vir wysheid om sake wat die land en sy mense raak, dat hulle dit reg sal aanspreek. Ons bid vir ons geestelike leiers, vir krag en vir wysheid oor hoe om in mense se behoeftes te voorsien en om hulle te bemoedig en dat hulle die woord van die Here getrou sal bedien. Ons bid vir ons mediese leiers, vir hulle veiligheid, vir krag, vir moed en insig oor hoe om hierdie virus, hierdie tyd waarin ons is, dat hulle dit sal keer en dat hulle regte besluite sal neem, so in alle operasies en behandeling wat hulle moet gee. Ons bid vir ons leiers in ons gemeenskap, vir inspirasie, vir moed, vir vreugde en sterkte om in hulle gemeenskappe se behoeftes te voorsien. Ons bid dat die Here waar elkeen van ons 'n leiersrol mag vervul, dat ons moed, hoop, vrygewigheid en vriendelikheid aan die dag sal lê. En dat die manier waarop ons ander eer, die mense rondom ons sal inspireer. Ons Here, dit is ons bede vanaand. Laat U koninkryk kom in ons almal se harte en se lewens. Wees U die koning in ons lewe. Help vir ons dat ons vanuit ons verhouding met U besluite sal neem, sal gaan praat, dinge sal gaan doen. Elke een wat in 'n leiersposisie staan, wees U die koning daar, in ons regering, by ons geestelike leiers, by die medisy, in ons gemeenskappe, in ons eie persoonlike lewens.
U is die koning van alle konings. Daarom bid ons, laat U koninkryk kom. Amen. Ons luister na 'n slotlied, Meer en meer soos Jesus. Ek wil so graag glo dat ek sy kind is. Ek wil so graag sê ek's lief vir hom. Ek wil weet dat ek aan hom verbind is. Ek wil so graag reg wees as hy kom. Want ek word meer en meer en meer soos Jesus. Ek kom nader, nader aan sy troon. My hele lewe gee ek aan Jesus. In my hart dra hy die kroon. Ek wil so graag glo dat hy die een is. Ek wil so graag sê ek's lief vir hom. Ek wil so graag bid as ek alleen is. Ek wil so graag reg wees as hy kom. Want ek word meer en meer en meer soos Jesus. Ek kom nader, nader aan sy troon. My hele lewe gee ek aan Jesus. In my hart dra hy alleen die kroon. Jesus altyd daar is. Ek wil so graag sê ek's lief vir hom. Ek wil glo dat die Bybel regtig waar is. Ek wil so graag reg wees as hy kom. Want ek word meer en meer en meer soos Jesus. Ek kom nader, nader aan sy troon. My hele lewe gee ek aan Jesus. In my hart dra hy alleen die kroon. Gemeente, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by elkeen wees en bly. Amen.